hier staan ons tekstgeld. Beddens wat absoluut niks bekeer nie. Daar is nie hospitaal beddens by die hospitale in Sasol nie. Daar is nie beddens by Kopanong nie. Daar is nie beddens by Sepokeng nie. Maar by Barakbana in Johannesburg staan hier seker 3000 beddens. So ver so die oog kan sien, is het net hospitaal beddens wat absoluut niks bekeer nie. Nou vraag ek vir julle vandag, waar gaan ons tekstgeld in? Hoekom moet ons so swaar kry om ons vrouwens, ons kinders, ons maas en ons paas in staatshospitale op vloere en matrasse te laat slapen?